Suzelle en ek neem aan jy is hier so vir 'n verjaarsdag tandem. Is dit jou idee? Wie se idee is dit? Vriendin, almal van hulle, né? Nee? Hoekom lyk dit of hulle op die grond bly en jy gaan op? Lyk vir my ook so. Razai, ons gaan nou uitstap en die vliegtuig klim. Geniet dit, sien jou daar binne. Razai, razai. Well done, my boss.